kruispad.com se aanlyn erediens. Goeiedag en baie welkom by Kruispad aanlyn erediens op hierdie besonderse feesvieringdag. Dit is Paasvrydag. Dit is 'n hoogtepunt in elke Christense lewe, maar tog ook op 'n manier 'n laagtepunt. Dit is 'n hoogtepunt vir ons want Jesus het kom sterf vir die hoop sondes wat ons al met mekaar gemaak het. Hy kom sterf in ons plek en daarom is dit 'n hoogtepunt. Maar dis ook 'n laagtepunt. Want Jesus moes wreedaardig aan 'n houtkruis gaan sterf. Dis Paasvrydag en ons dink terug aan Jesus wat vasgespijker was daar op Golgotha. Onsself het die afgelope 6 weke onsself voorberei vir hierdie Paasviering. Baie van die Christene het gevas en om hulle te laat onthou van wat regtig gebeur het. Baie het gebid en lank stil geraak om hulle self in te stem en hulle self voor te berei. Ons het besef, ons moet meer en meer bid. Ons het verlede Sondag gehoor dat gebed gee ons hoop en daarop moet ons vir die res van ons lewe konsentreer om te bid. Ons het ook na binne gekyk en daarby by die begraafplaas gestaan en besef dat die loon van die sonde is die dood en eintlik moet ons dood wees, maar gelukkig kan ons vandag hier by die kruis weer gaan staan en besef wat het Jesus vir ons gedoen. En nou ons is nou hier op hierdie oggend van Paasnaweek, op die Paasvrydag, reg om weer terug te dink aan wat 2000 jaar gelede gebeur het. Mag hierdie boodskap vir jou regtig in hoogtepunt wees. Mag jy ons verlosser deur ander oë sien, juis omdat die Heilige Gees met jou gepraat het. Kom ons raak stil. Onse Vader wat in die hemel is, Here, so dankie dat U nie daar gebly het nie. Dankie Jesus dat U afgekom het aarde toe en waar ons vandag kan terugdink aan dit wat daar gebeur het. Here, kom sê ons net vir U dankie. En dankie klink so klein. Maar regtig dankie vir wat U vir ons kom doen het aan die kruis daar op Golgotha. Ons loof U daarvoor. En daarom vra ek dat U Heilige Gees vir ons elkeen nou sal help om hierdie boodskap, hierdie eenvoudige maar dog kragtige lewensveranderende boodskap deel te maak van ons wese. En ek bid, Here, vergewe asseblief die bedienaars van die woord en ook almal se sonde. Amen. Ag nee man, kyk nou waar hierdie kinders die goeders weer op die grond gelos. Kinders, as jy vooraf kon weet wat jy nou weet, sou jy hulle nog wou gehad het? Ja, ek dink alle ma's het al hierdie onsterflike woorde gesê. Ag, maar ek dink daarom jy sou dit regtig bedoel het nie, nê? Maar, selfs my eie ma het al 'n paar keer gesê, gewoonlik as ek iets gebreek het, of dramaties in trane uitgebars het oor een of ander onbenulligheid. Maar ek dink nogal die dag toe sy die naaste daan gekom het om dit regtig te bedoel, was daai dag toe ek my ongelooflike nuus vir haar vertel het. Ek wou nog altyd graag kinders gehad het. Ag, sommer vanaf my eerste herinneringe aan my popspeeldae. Maar ek het daarom nog nie gedink dat ek so vinnig 'n kind sou hê nie. Waarom sou ek? Ek was jonk, ek was vol geloof en ek het 'n goeie familie gehad en 'n fantastiese verloofde. Sy naam was Josef en hy was die plaaslike timmerman. Ah, hy was 'n beeld van 'n man. Ja, dit het met my so goed gegaan dat ek sommer elke dag sou rondloop met 'n glimlag op my gesig. Maar min het ek geweet dat dit nog beter, sommer nog baie beter sou gaan. Al was dit op 'n ietwat vreemde manier. Eendag, uit die bloute,
Sonder 'n afspraak of enigiets, het daar 'n engel aan my verskyn. Ja, ek weet dit klink vergesog, maar dit is hoe dit gebeur het, ek beloof. En die engel het vir my gesê dat ek binnekort 'n baba sou verwag. God se eie seun, die beloofde Messias. En dat ek hom Jesus moes noem. Die nuus was vir my so vreemd, maar die vreemdste van alles was dat ek nie vir 'n oomblik daaraan getwyfel het nie. Ag, ek wil tog nou nie supergodsdienstig of iets klink nie. Ek is 'n mens net soos enige ander mens, vol foute, vol swakhede, maar ek het geweet. In daardie oomblik het ek in my hart geweet. Ek het toe vir die engel gevra hoe so iets dan nou fisies moontlik gaan wees en hy het dit aan my verduidelik. En toe onthou ek dat ek gekniel het en ek het gesê ek is in diens van die Here. En ek sal doen wat hy ook al van my verwag. Laat alles wat u vandag vir my sê bewaarheid word. Ek het dit bedoel. Toe die engel al weg is, jo, ek was op 'n high. 'N engel, ek. Wel, toe die eerste adrenalien my verlaat het, toe besef ek dat ek nou seker hierdie storie sal moet gaan verduidelik en dat dit dalk makliker gesê as gedoen gaan wees, nê. Wel, my ouers was geskok. Dit help nou nie om doekies daar om te draai nie. Hulle het gesê dat hulle my glo. Ag, maar hulle was vreeslik lief vir my, maar ek kon in hulle oë 'n bietjie ongeloof sien. Dalk het hulle gedink ek jok. Of dalk het hulle gedink ek's besig om my kop te verloor. Die volgende persoon wat ek so graag wou sê is my tannie Elisabeth, want sy was ook swanger. En toe sy my sien, toe roep sy uit: "Moeder van my Here." Ek het nie geweet hoe sy weet dat ek swanger is nie en ek was heeltemal oorstelp. As my so kon noem. En dan was daar natuurlik my dierbare Josef. Toe ek hom vertel, ag, hy was baie die mekaar, hy was bang. Ag, en as daar een mens is wat ek so graag wou hê moes verstaan, is dit Josef. Ek is so dankbaar dat die engel voorsorg getref het en hom ook gaan besoek het. En toe het ek geweet, met Josef aan my sy sou ek enige storm kon weerstaan. Die storm van my vriende se verwerping. Die storm van die dorpsmense se agteraf geskinder en gepraat oor my. Die storm van die in jou siel en moegheid van die rit na Bethlehem en die pyn van die geboorte. Maar Josef was daar, hy was altyd daar, elke tree van die pad. Ag, nou ja, ek gaan julle nie verveel met die storie van die geboorte nie. Daaroor is daar in elke ponykoerant van die Ooste geskryf. Maar ek sal julle iets vertel wat hulle nie geskryf het nie. 'N paar dae na die geboorte het ek en Josef ons seentjie geneem na die tempel in Jerusalem om hom aan die Here voor te stel, soos wat dit ons gewoonte is. Ons het ook 2 jong duwe en 2 ouer duwe gaan offer en daar het ons hom die naam Jesus gegee. Op pad uit in die tempelhof het daar 'n ou man na ons toe gekom. Ek onthou hy het Jesus in sy arms gevat en toe sê hy: "Met my eie oë het ek vandag die verlosser gesien." Ek en Josef was aangedaan dat hy so oor ons Jesus kon praat. Maar toe gaan hy verder. En hy sê: "'n swaard sal deur jou siel ook gaan." Hy het my in my oë gekyk toe hy dit sê en hy sê: "'n swaard sal deur jou siel ook gaan." Soms, wanneer ek alleen is, dan dink ek aan daardie dag in Jerusalem en aan die ou man en aan sy woorde: "'n swaard sal deur jou siel ook gaan." Hy was reg.
Hij was zo verschrikkelijk reg. Jesus is niet meer met ons nie. Hij kon doen dit waarvoor hij geboren is. Dit weet ik nou, na alles. Ik veronderstel de sekere ding van mijn story, nee. Die onbeschrijfelijke vreugde en ook die pijn van ma wees. Kinders, ja, als jij vooraf kon weten wat jij nou weet, zou jij hulle nog wou gehad het? Ik zou wou. Dit bedoel ik uit die diepte van mijn hart. Ik zou elke keer wou. Wat een aangrijpende verhaal is dit nie. Om een slagje te hoor van Maria's kant, hoe sy dit ervaar het. Een moeder sy hart wat deursteek is door die dolk, door die swaard van een seun wat moes hang aan een kruis. Hoe zwaar moes dit nie vir die moeder wees om haar verlosser, haar seun, maar ook die Here se seun, God se seun, daar te sien hang nie. Elke keer as sy aan die seun van haar dink, druk die swaard dier haar siel. Vir Jesus was het die afgelopen tijd, hierdie week waarin ons terugdink, was het een erge tijd, die tijd wat hy moest stap na die kruisiging toe. Daar in die boekamer saam met sy intieme vrienden moest hy gaan afscheid neem. En het was vir hom moeilik om hierdie manne te los en te weet, hulle is nou eindelijk op hulle eie, ja, hy gaan sy geest willen gee, maar hy self, sy tijd is nou voorbij. Hoe zwaar moest het niet voor hom gewees het, om met die mannen wat voor 3 jaar, tree voor tree, samen met hom gestap het, afscheid te nemen. Dit was niet voor hom makkelijk om hulle alleen te los, om hierdie groot taak van sy woord in die wereld te gaan uitleven. Dit was verseker voor hom nog moeilijker om te weet, dat een van hierdie mannen in die binnenkring, hierdie vriende van hom, een van hulle, Judas, gaan hom verraai. Dit moest zeker soos een swaard in sy siel gewees het. Die pad moest hy ongelukkig loop, want hy is geweet, dit is sy roeping, dis ook om hy hier naar die aarde toe gekom het. Maar met hierdie Judas was het verseker een swaard ook in sy siel. Ons het gesien hierdie afgelope week het Jesus gaan stil raak en met sy vader gaan praat, en eindelijk vir hom gaan vragen of hy nie die beker maar kan laat voorbij gaan nie. Maar hy moes daardoor gaan, en daarom het hy gaan stil raak. En hy vat 3 van sy beste vrienden samen, en hy vraag hulle om net daar te sit, en samen met hom te bid. En toe hy terugkom, toe het hulle aan die slaap geraak. Dit het seker ook vir hom gevoel soos een swaard, wat in sy siel gedruk is. En toe moes hy naar die hofzaak gaan en een eenzijdige verhoor kry. Jesus, sy einde was nabij. En sy binnenkring vrienden, waar was hulle? Sy naaste mense aan hom, hulle het soos mis voor die son. Selfs Petrus, sy goeie vriend, wat altijd saam met hom was, wat saam met hom op die water geloop het. Selfs hy het 3 keer gesê, ek ken hom. Nog een swaard in Jesus' siel. En toe die fysische leiding, die onmenselijke behandeling in Jesus stap en val daar in die Via Dolorosa. Kom ons luister weer na die story uit die woord van God, Matteus 27. Die geveneerse soldaten het Jesus in Pilatus' paleis ingevat en een klomp ander soldaten geroep. Hulle plik toe sy kleren van hom af en trek vir hom perskleren aan. Hulle vleg ook een kroon van doringtakkies en druk dit op sy kop. In sy rechterhand stop hulle een stok. Dit was Kamma sy scepter. Toe begin hulle met hom gekskeer. Hulle buig voor hom en sê spottend, "Goeiedag, u edele, ook koning van die Jode." Hulle het hom ook bespoeg en hom met sy scepter oor die kop geslaan.
Nadat hulle genoeg vermaak het met die spotterij, het hulle die perskleren teruggevat en weer sy eie kleren vir hom aangetrek. Daarna het hulle die pad gevat naar die plek toe waar hulle gewoonlik die mense gekruisig het. Op pad kry hulle vir Simon. Hy het uit Sirene in Afrika gekom. Voor hy hom kon kry, moes hy Jesus' kruis verder dra. So is hulle na die plek wat Golgotha, oftewel plek van die kopbeen genoem is. Hulle wou vir Jesus wyn wat met galbitter kry gemeng is as pynstiller gee. Toe Jesus dit proe, wou hy dit nie drink nie. Hulle het Jesus toe daar gekruisig. Die soldate het Jesus se klere onder mekaar verdeel deur loetjies te trek. Daarna het hulle naby die kruis gaan sit en wag. Bokant Jesus se kop was 'n nota vasgesit. Dit is Jesus, die koning van die Jode. Twee toeriste is ook saam met hom gekruisig, een aan elke kant van hom. Die mense wat daar verbygeloop het, het net hulle kop geskud. Hulle het Jesus bespot en die lelikste dinge oor hom gesê. Jy het so gespog dat jy die tempel sal afbreek en in 3 dae weer sal opbou. Toe, wys nou wat daar in jou steek. As jy regtig die seun van God is, red jouself. Klim daar van die kruis af as jy natuurlik kan. Die Joodse leiers en geleerders het ook lekker saamgespot. Hy het ander gered. Nou is hy self in die moeilikheid en kan skielik niks doen nie. Ja nee, dit is nou vir jou die koning van Israel, nê? Nee. As hy nou daar van die kruis afkom, sal ons so waar in hom glo. Hy was so seker dat God aan sy kant is. Hy het selfs so beweer dat hy die seun van God is. Wel, laat ons nou sien. God sal hom ons kom help as al hierdie dinge waar is. Die terroriste langs hom het ook nie op hulle laat wag nie. Hulle het Jesus lekker saam met die ander gekoggel. Skielik word alles oor daardie hele gebied donker. Tussen 12:00 en 3:00 was het donker. Teen 3:00 skree Jesus hard, Eli, Eli, lema sabachthani, oftewel, my God, waarom het U my alleen gelaat? Van die omstanders het hom gehoor en gesê, hy roep Elia, een van hulle gaan 'n spons met suurwyn en gee dit vir hom op 'n stok. Wag so 'n bietjie, sê ander, laat ons kyk of Elia hom nie dalk sal kom afhaal nie. Al wat egter gebeur het, was dat Jesus hard geskreeu het en toe dood is. Net toe die gordyn wat die vertrek in die tempel verdeel het, middeldeur geskeur van bo na onder. Die aarde het gebewe en rotse het verkrummel. Grafte het oopgegaan en baie gelowige mense wat reeds begrawe was, het uit die grafte gekom. Hulle is Jerusalem in. Daar het baie mense hulle gesien. Die offisier en die ander soldate wat daar by die kruis diens gedoen het, het hierdie aardbewing en al die ander dinge wat gebeur het, staan en bekyk. Dit het hulle baie bang gemaak. Hy was so waar die seun van God, het hulle gestamel. My pa is oorlede toe ek 14 jaar oud was en 3 maande daarna my broer in 'n motorongeluk, 'n dag voor sy 21ste verjaarsdag. My ma het altyd gesê dat my pa se dood was vir haar erg. Maar my broer, daai eie vlees was haar onmenslik. Sy kon dit omtrent nie verwerk, want dit is 'n stuk van haarself, haar eie wese wat net weg is. En vir haar was dit soos 'n swaar deur haar siel. Die vraag is, wat ons jaakse vraag vandag is, wat doen ek met die Jesus wat vir my gesterf het aan die kruis? Hoe ervaar ek dit? Maak ek dit deel van my lewe? Leef ek dit daar buite uit? Gaan ek hierdie lydende Jesus wat gesterf het vir my sondes, maak ek hom deel van my elke sekonde se lewe daar buite? Of staan ek met 'n swaard in die hand? Is Jesus, en dit is die vraag wat ons vandag ons moet vra en beantwoord, is Jesus jou persoonlike saligmaker? Glo jy dat Jesus die straf vir jou sondes gedra het aan die kruis? Glo jy dat hy jou verlosser is? Erken jy hom
Daar waar jij in die leven leef, en waar je speel en keier en werk, erken jy hom dan? Of, wanneer mense begin te praat oor Jesus, draai jy jou rug of bly jy stil, staan jy met een swaard in jou hand. Het sy groot vriend, wat alles saam met hom gedoen het, het in een tyd waar hy in nood was, het hy verkeerde keuse gemaak. En die vraag is, daar waar die popo die fan gaan staan, gaan jy die swaard uitdraai? Of gaan jy sê, ek ken het. Kom ons lees Petrus' story in Matteus 27. Terwyl hulle binnen so te kere gaan, het Petrus buiten in die achterplaas gesit. Een van die werkers kom toe daar na hom toe. Dit was 'n vrou. Vir jou het ek al gesien. Jy is mos een van die vriende van Jesus, die man uit Galilea. Petrus skud sy kop heftig voor allemaal. Moet nie laf wees nie, ek weet nie eens van wie jy praat nie. Hy staan toe op en stap deur sy kant toe. Voor hy by die deur uit is, loop hy in 'n ander vrou vas. Julle is reg, hierdie man is een van Jesus van Nazareth se vriende. Weer het Petrus sy kop heftig geskud en gesê, ek sweer, ek ken hierdie man van geen kant af nie. Dit was nie lang nie of 'n groepie mans kom staan daar by Petrus. So waar, jy moet deel wees van daardie groep volgelinge van Jesus. Ons kan dit aan jou aksent hoor. Julle klomp uit Galilea praat mos anders as ons hier in Judea. Dit het Petrus laat swes om te wys hoe ernstig hy was. Ek sweer man, ek het hierdie man nog nooit eens ontmoet nie. Juist toe kon 'n mens die gekraai van die haan in die vroeë oggendure hoor wegsterf. Petrus het ook die haan gehoor. Die woorde van Jesus het hom te binne geskiet. Voor die haan kraai, sal jy 3 maal sê dat jy my nie ken nie. Hy kon toe nie langer daar bly nie. Buite het die trane oor sy wange gestroom. Ek wonder hoe dit sou voel om in so 'n situasie waar dit moeilik gaan en die persoon waarin jy geglo het en agter wie jy aangestap is nou vermoor is en die kans dat jy ook nou dalk saamgesleep gaan word. Wat sou jy geantwoord het? Maar ja, dit was seker moeilike tye toe Jesus gesterf het. Ja, dit was moeilike tye. Ek dink ons was almal verstom, ons was almal geskok, ons het dit nie sien kom nie. En ek dink Jesus se vriende was so bang. Ons het geweet dat wat ook al met hom gaan gebeur, heel moontlik met ons ook sou gebeur en ek dink dit was baie om te hanteer in een nag se tyd. En Petrus, ek bly was hierdie goeie vriend en tog wil ek amper sê slipbare geer. Ja. Petrus het sy oë vir 'n oomblik van Jesus afgehaal en ek dink toegegee aan die vrees en weet jy, ek dink op daardie oomblik het daar deur sy eie siel ook 'n swaard gegaan toe hy Jesus verloon. Hoe swaar en bitter was dit nie vir Petrus nie. En 'n mens kan maklik vinger wys na wat Petrus gedoen het. Maar wat sal ons doen? En dit is die vraag wat ons vir ons elkeen moet afvra. Steek ek kort my hand in om die swaard uit te trek en God te verloon, om vir Jesus te verloon, daar buite waar ek die lewe probeer leef? Ons word vandag weer voor 'n keuse staan gemaak. Gaan ek voluit hierdie lydende gekruisigde Jesus, gaan ek hom daar buite waar ek die lewe leef gaan uitleef? Of gaan ek hom soos Petrus in die steek laat en my swaard uittrek en sê ek ken hom nie? En dit gaan nie net oor die mond nie. Dit gaan nie net dat ek met my mond moet bely nie. Dit gaan ook met my doen en late. Wanneer mense daar buite so aangaan oor 'n lewe sonder ons Here, staan ek op en maak ek 'n stand vir hom. Probeer ek om Jesus met my dade, hierdie gekruisigde Jesus, met dade daar buite in die lewe te gaan uitleef. Wanneer ons dade mense nie na Jesus toe wys nie of lei nie, wanneer ons optrede gestroop is van liefde en van omgee en van vriendelikheid en uitreik na ander, wanneer ons dit nie doen nie,
dan staan ons eindelijk met een zwaard in die hand. Wanneer ons echter niet bang is om in enige situatie op te staan en vir Jesus daar te gaan leef nie. Wanneer ons rechtig die gekruisigde Jesus gaan uitleef en vir ander mense omgee, dan sit ons die zwaard terug. Dan staan ons op vir ons verlosser en ons gaan bied om aan in die wereld wat om so nodig het. Die wereld het die gekruisigde Jesus nodig. En ons is die vervoer om die gekruisigde Jesus daar buiten in die wereld uit te leef. Maria, is daar nog een laatste gedachte van jou kant af? Ja, ik denk terug aan die pijn en die swaard en ek kan vandag sê, aan die begin van mijn leven en my pad saam met Jesus, was hy net my seun. Was hy die wonderlijke, verstommende seun. En evers na die einde, everste, nadat hy gekruisig en opgestaan is, het hy my verlosser geword. En dis op daardie dag, waar die swaard in my siel verdwyn het, en ek vandag kan terugkyk en sê, daar's net 'n letsel oor. Ek dink vir jou, wat elk vandag sit met pijn en 'n swaard iewers in jou siel, daar is 'n antwoord. En hy is Jesus. Nie Jesus my seun nie, maar Jesus my verlosser. Dankie Maria. Ek wil hê jy moet vir ons, toe Jesus daar in die bokamer was, waar ons net maar vinnig gesels het, het hy die nagmaal ingestel. En ek wil graag hê dat jy vir ons dit lees hier in Matteus 26, want ons allemaal kan gedurig weer teruggaan na dit wat gebeur het op Golgotha. En ek nooi jou uit om saam met ons een nagmaal te gebruik, waar ons die wijn drink en die brood gaan eet. Lees vir ons Matteus 26 en daar vanaf vers 26. Terwyl die ete aan die gang was, vat Jesus 'n stuk brood. Nadat hy vir God dankie gesê het vir die brood, breek hy dit in stukke en hy gee dit vir sy disippels. Vat dit en eet dit, sê hy. Dis my liggaam. Toe vat hy die beker met die wyn en weer sê hy vir God dankie daarvoor en hy gee dit vir sy disippels om te drink. Drink dit almal van julle. Dit is my bloed wat gaan vloei. Dit beteken dat baie mense se sondes as gevolg daarvan vergewe sal word. Maar dit beteken ook dat baie mense in 'n nuwe verhouding tot God kan staan. Die nagmaal is 'n waarborg. Dis 'n waarborg, is 'n garantie. Soos wat mense 'n garantie kry van 'n voertuig, is hierdie 'n waarborg dat Jesus vir ons gesterf het aan die kruis. Dit is 'n waarborg dat wanneer ons bely, soos 1 Johannes 1 sê, wanneer ons bely, is God getrou en regverdig, is 'n garantie dat hy sal ons sondes vergewe. Dit is ook 'n gedagtenismaal, want op 'n manier gaan ons terug na wat op die kruis gebeur het, en ons dink terug te aan, ons luister na deur Maria se storie, en ons gaan kyk en ons luister na liedere, en ons weet, maar dit is een gedagte, dit vat ons terug sin toe. Maar dit is ook gemeenskap met gelowiges, waar ons op 'n besonderse manier, al sit jy daar aan die ander kant van die skerm, of aan die ander kant van jou speaker, kan jy ook nagmaal saam gebruik, want dit is een gemeenskap van gelowiges. Maar dit is ook waar ons verkondig, so ons praat eintlik met die wêreld, ons verkondig ook vir die wêreld weer eens die kruisiging, en dit is ons opdrag. Maar is ook een vreugdefees. Ons is blij. Al is ons, soos ek in begin gesê het, is een hoogtepunt en een laagtepunt, maar is een hoogtepunt in ons lewens. Daarom, wanneer ons die brood breek, dan denk ons terug aan Jesus se brood, se lichaam wat gebreek is. Wat gebreek is vir ons elkeen. Wat vir ons elkeen volledig gebreek is. Sodat ons sondes vergewe kan word.
wanneer ons die wijn drink, en dit is voor jou, Maria, zeker baie moeilijk om elke keer terug te gaan, soos een swaard wat elke keer in jou siel ingaan. Wanneer ons die wijn drink, dan drink ons terug aan, Jesus' bloed wat gevloeid het. Hierdie bloed, wijn wat ons drink, wat ons laat denken aan die bloed van Jesus, of die sap wat jy drink, daai bloed van Jesus het gevloei vir jou sondes, vir die volle vereffening van jou sondes, zodat wanneer God naar jou kyk, hy 'n rein mens sien. Here, hoe sê een mens dankie vir een God wat sy kinders so lief het, dat hy vir hulle sondes, die straf vir hulle sondes, in die plek van hulle straf kom sterf. Here, dankie daarvoor. Dankie vir dat ons hierdie nagmaal kon gebruik en kon terugdink aan die lichaam wat gebreek is, geskeer is vir ons, aan die bloed wat gevloei het. Here, dankie, klink nou so klein. Amen. Ek se sondag, ek weet, ek het baie hart seer gemaak en baie al gebreek en my gewete is gebrand. Ek het te veel keer gekies ten rede en verstand, maar ek is uit oorle, ek het oorgegee aan wie ek is. So hou die eendag as die tyd vir my sal kom, dank is dit nie nou, maar ek's gereed. Dank is dit vandag, net die Here weet, net die Here weet.
was die tijd vir my sou kom. Dank is het nie nou, maar ek's gereed. Dank is het vandag, nie die Heere weet. Nie die Heere weet. Dankie dat jy saam met ons gekuier het. Dankie dat jy saam met ons die nagmaal gevier het. Dankie dat jy saam met ons terug is na Golgotha toe. Vir Jesus sê ons dankie dat hy vir ons gesterf het aan die kruis. Ons moet onthou, Jesus hou vir ons die hemel oop. Kies jy vir hom. Kies jy dat hy deel is van jou lewe. Gaan leef jy om buite in die wêreld uit. Gaan steek jou swaard in sy skede en hou hom daar. Jesus, hou die hemel vir jou oop. Maak seker dat jy gereed is.